Nee, dit is ver voor dit, maar kom volg my, ek sê gaan soontoe vat en dan sal ek vir Dewald van daar af vat. Ek kom Dirk. Dirk, as ons hier in die middel van die mol af ingaan, is stage 90 grade agter ons, hoor. Flashbang daar, iemand se hand vir Kila. Dirk, daar stage, kyk my screen. Ek weet nie wat se kleer jy daar sien nie, maar daar is hy. Gaan plant jy twee gazelles. En dan kry ons jou by Hole in the Floor. Gaan. Daar. Ok, Dewald, jy moet nou net saam met my bly. Moenie hardloop nie, moenie skielik stop nie. Bly net saam met my. Hier is jou eerste ene, Dino Clothing. Ja, jy loop net daar deur. Moet jy die tikmerk sien. Jou volgende is aan die linkerkant, is T-Trend. T-Rent, T-Trend. Also.
Sì, ci sono, sto. In charge of the escalator. Maar daar is een schaaf, als hij zo schier is, een schaaf. Maar dat stint hier onder ons. Ja, dat is onder ons. Nee, zie. Kijk, er nam één uit, hoor. Ja. Nee, jy moet weer oordeel, want jy moet almal kry en so voort.